Hallo almal en welkom terug na my boektalk oor die boek Stoomkind by Riana Scheepers. Ek is al halfpad deur en dit is 'n emosionele reis. Die hoofkarakter Jana woon op 'n stoomkloof saam met haar ouma, Lien en haar pa, en die verband wat hulle met die plaas het en hulle geskiedenis kos so steek deur. Ek hou hoe die plaas soos 'n karakter voel. Dit vorm regtig wie Jana is. Jana se pa en ouma is ook interessant. Lien is stil maar sterk teenwoordigheid. En ek wil meer van haar leer. Jana se pa is 'n bietjie van 'n mystery en ek kan nie wag om meer oor hom te ontdek nie. Die omgewing is pragtig, maar daar is 'n gevoel van spanning tussen die mooi landskap en die geskiedenis wat dit dra. Ek was nie voorbereid op die emosionele winding wanneer Jana in Ierland verdwyn nie. Dit voeg 'n nuwe laag by die storie en laat jou wonder oor familie en verlies. Al hoeveel daar tye is waar die tempo stadig is, glo ek die storie bou na iets groot op. Tot dusver geniet die Stoomkind regtig en ek kan nie wag om te sien wat in die einde gebeur nie. Dankie.